Goeiedag en welkom by die oordeenking. Ons kyk na herhaling en nee, vandag is nie herhaling van gister se boodskap nie. Ons kyk na 'n nuwe frase, 'n nuwe gedeelte wat eh uh, bekend is, wat jy al baie gehoor het in kinderkerk en Bybelskool, al iewers raak gelees het en ehm maar 'n frase wat my en jou op nuut net weer herinner. Herhaling bring van wie God is. Nou ons gaan vandag heeltemal terugspring na die begin van die Bybel toe, Genesis en eintlik die skepingsverhaal. En waar God iets herhaal, En jy ken dit miskien, jy het dit al gehoor, jy het dit al, maar dit is goed om dit weer daarna te kyk. In Genesis 1 vers 9 tot 13, die skepingsverhaal sê toe het God gesê, "Laat die waters onder die hemel op een plek bymekaar kom sodat die droë grond sigbaar word." So het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem en die waters het hy bymekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê laat daar uit die aarde groenigheid voortkom groenplante wat saad gee en vrugtebome op die aarde wat elkeen aan sy aard vrugte dra en waarvan die saad in sy vrug sit. So het dit gebeur. Die aarde het groenplante laat uitsprei wat elkeen aan sy aard saad gee en bome wat vrugte dra met die saad daarin elkeen aan sy aard. En God het gesien dit is goed. Dit het aangeword en dit môre geword. Dit was die derde dag. So kan jy gaan lees, die skepingsverhaal, doen God iets, spreek iets, dit gebeur en dan sê hy dit is goed. Dit is goed, dit is goed. So gaan dit aan elke dag in die skepingsverhaal. En dan kom ons ons by Genesis 2 vers 18. Verder het God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sef so hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Adam is daar is geskep en dan sê God dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Hy maak die mens en hy sê hy is na my beeld geskaap en dit is goed. Maar dit is nie goed dat jy alleen is nie. God breek sy eie ritme. Die heeltyd sien ons hierhaling van dit is goed. En net God is goed. Ons sê so baie in vandag se wêreld, o, oh, is 'n goeie ou daai, wo, goeie mens, goeie skool, goeie werk. God is goed en wat sy skepping is, is goed. En daarom vandag, miskien is dit 'n ander boodskap vir jou vandag om te sê jy is na God se beeld geskaap en dit is goed skiem moet ek net weer in die spieël kyk en 'n ander uitkyk hê oor wie ons is en ophou dink mislukking, nie gelukkig met hoe ons lyk like, en wat ons doen nie. Ons is nou God se beeld geskape. Maar terug by vandag se punt, God breek sy ritme. God kyk nou dit wat goed is en dan sê hy maar hier's hier's iets wat kort. Die mens moenie alleen wees nie. Maar nee, vandag sit jy miskien nie jy's juis alleen en en dis waar jou hakplek is en dink maar is God nog eenders ins lief vir in my want hoekom is ek alleen hoekom het ek nog geen iemand ontmoet nie of hoekom het ek die wat ek so lief gehad het hoekom is hulle weg Daar's baie vrae in baie mense se lewens Maar waar op ek en jy moet fokus is vandag hierdie waar ons op tent maak en sê wat s'dinge wat 'n goeie ritme is in my en jou lewe Wat meen jou naderbring aan God? Wat doen jy tans? Wat sê oor dit is goed? Ek gaan Sondag kerk toe. Dit is goed. Ek gaan sonnaande ook kerk toe. Dit is goed. Ek lees in die oggend die Bybel en ek bid. Dit is goed. Ek lees in die aand die Bybel en bid en dit is goed. Ek sit in die dag en ek bepyn so 'n gedagte wat ek ver oggend gelees het en dit is goed. Ek het 'n klein groep wat ek bywoon en en boeke wat ek lees. Daar's daar's podcasts wat ek luister en dit is goed. Waar's jy besig om in 'n goeie ritme te wees? om nader aan God te beweeg, om nader aan Jesus te beweeg in 'n meer intieme verhouding. Maar ook die tweede kant hiervan of die flip side of the coin soos die Engels sal sê, waars dinge nie goed nie. En ek praat nie altyd van sonde nie. Ek dink sonde is 'n ons hoef dit nie eers te noem nie. Sonde is verkeerd, stop dit, hou op, dit is nie goed nie, dit gaan na die dood lei. Maar daar kan ook goed wees wat wat goed is. Ek bedoel God het Adam gemaak en uit die skepping gemaak en dit was goed en dan sê hy maar dit is nie goed dat hy alleen is nie. Daar's 'n 'n gevoel 'n eienskap 'n 'n belewenis emosionele koneksie wat nie goed is nie. Waar is dit nie goed met jou lewe nie? Miskien is dit nie goed oor hoe jy jou finansies hanteer of jou finansiële situasie of miskien is dit nie goed oor die werk gaan nie of miskien is dit nie goed hoe Partykeer is mense so besig. Hulle hulle bedien oral, hulle is by die skool betrokke, hulle is by die kerk betrokke, hulle doen dit en doen dit en dis goed, dis goed om betrokke te wees in jou gemeenskap. En en ek dink God het ons juis gemaak om om die wêreld te bewonende bewerk, ook in die skepingsverhaal. Maar partykeer is dit nie goed om net te gejaag na wind, net aan te hou in hierdie rat race. Partykeer moet ons stop. Partykeer moet ons stil staan en sê, weet jy wat? Dis nie goed dat ek so jaag nie. Dis nie goed dat ek nie Die dood van 'n geliefde hanteer of of meer net bietjie tyd vat dat dit kan sink in my. Dit is nie goed dat ek hierdie verlies wat ek gehad het of daai ding wat gebeur het nie verwerk en aanspreek nie. Wil jy nie vandag dit wat goed is en dit wat nie goed is nie in gebed by Jesus kom uitlaar nie? En sê Here, hier is hierdie ding en ek weet is goed in my lewe en ek ek sou pat hierheen iets vir my talent, hierdie talente en gawes gegee vir die werk, maar dit is nie goed dat ek so min tyd met u spandeer nie. Of is nie goed dat ek Niewe by my geliefdes uit kom. Wat is dit in jou lewe wat goed is en nie goed is nie? Dit wat God vir jou vandag op jou hart lê. Die Heilige Gees hier op patent maak. Wil jy dit nie vandag in 'n gebed en in 'n tyd wat jy stil word en sê ek wil hier eers uitklaar voor ek verder gaan. Wil jy nie vandag in gebed uitklaar nie? Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie bekende gedeelte in die skepingsverhaal. Dankie dat ons deel is van daardie storie. Hierra kom vandag en ek bid dat U iets nuuts sal skep binne in ons, dat ons sal raak sien wat is goed en dis goed dat U daar in my lewe gebring het, dis goed dat ek daar betrokke is, maar ook dat U ons sal wys wat is nie goed nie. Nie wetendig dit wat sonde is nie. Iets mooi is, maar jy sê maar dit kort. Dis nie goed dat jy my nie intiem ken nie, dis nie goed dat jy nie by my uitkom nie. Mag ons vandag daarop attent wees, mag ons daaraan aandag gee en mag ons dat werklike aksies uitvoer op dit wat u vir ons nou openbaar. Dankie dat u ons geskaap het na u beeld. Dankie dat dit wat u geskep het ons behou het, dis dat ons in hierdie aarde en op hierdie aarde kan leef en kan leef van die vrugte en die bome en die plante en dat ons nou waar seisoene verander, dit weer kan beleef en sien dit is goed. Mag ons vandag besef om so stil te word vir 'n paar minute in die oggend. Dit wat ons se oordeenking noem. Of miskien is dit later in die aand dat dit goed is om net so bietjie te dink oor wat die lewe en ons in hierdie lewe doen. Mag hy vandag vir ons Heilige Gees openbarings bring. iets nuuts skep in ons gedagtes sodat ons kan sê dit is goed en van hier af is ek deel van God se plan. Ons prys hom en sê hierdie ons dankie in Jesus naam. Amen. Hon het jy ingeskakel het. Dit was goed vir my om saam met jou te kuier. Totsiens.